Hallo julle, Willem van 'Ryst hierso. Dis weer daai. Vir ek het my son vanaand. Ek nooi julle hartlik uit om saam met ek om kuier by die aand van die legende is net by HTS Drostdy op die 27ste Mei. Nog gelag het op die koffie vir die man se byne. Alles gaan nog reg kom want dis medisyne. Onthou daar is lekker veilingslotte en baie lekker pryse om te wen met Lootjies teen slegs R100 elk. En ek sien baie uit om julle daar te sien en ek wil daai donkies daar sien kook soos net die donkies kan. Blomme, blomme, as jy na my is. Cheers julle, mooi bly.